Ons begin bij hoofdstuk 11, kom ons bid saam. Here, ons wil graag vanavond ook in die woord en die licht reis. Wees u ons gids, soos u die Heilige Geest vir Johannes gelei het. Lei asseblief vanavond vir ons, Here. En in die waarheid, u waarheid. Die waarheid wat in die licht is, die waarheid wat vry maak. Die waarheid van Christus. Ons vra dit in u naam. Amen. Ons is bij Openbaring hoofdstuk 11, die twee getuies. Johannes se visioen skuif. Hy het belewe in hoofdstuk 8 en 9, soos ons gesien het, hoe boosheid in hierdie wereld is en hoe Godse skepping geteister word. En dit balanceer uit hoofdstuk 8 en 9 se vrees aan jaandheid, balanceer uit met die roeping van die kerk tussen die hemelvaart en die wederkomst. En in hierdie tyd sien Johannes dan dat hy self die boekie eet, die woord van God, maar in hoofdstuk 11 skuif die klem en word daar twee nieuwe symbole of een nieuwe symboliek gebruik. En ons lees dat Johannes, dit begin alles in hoofdstuk 11 vers 1, dat daar vir hom een lineaal, een meetinstrument, een meetstok gegee word om mee te meet. Nou vrienden, die symboliek van hierdie opmeet, ons krijg diezelfde soort beelde in hoofdstuk 40 vers 3 van die boek Esegiel, wanneer Esegiel die visioen sien van die nieuwe tempel van God, dat jy dit so soort van kan meet. En dit begin met die opmeet, hoofdstuk 11 vers 1, die opdracht van Johannes, staan op en meet die tempel van God en die altaar en die mense wat God daaraan bid. Die opdracht wat Johannes kry, hy moet hier op aarde die tempel kom meet. Het klink vir ons baie vreemd. Klink na vreemde beeld. Wat sal die symboliek wees? Wat hoor Johannes? Wat was die achtergrond of die betekenis van kom ons meet Godse tempel daar waar Godse mense is? Wel, kom ons begin by die tempel. Die tempel verteenwoordig, ons het gesien daar is 'n altaar in die hemel, maar die tempel hier, wanneer Johannes op die aarde is, Johannes gebruikt die fysische tempel in Jerusalem as sy beeld, as sy verstaan. Nou, Johannes weet, die tempel bestaan uit allerheiligste, daar is die ark van die Here gewees vroeger jare, en dit is die plek waar die hoofpriester een keer per jaar kan inkom, daar staat die heilige, daar word die offers gebring, as 'n voorhof vir Israeliete, as 'n voorhof vir die nie-Jode, die heidene. Johannes werk met die construct van die tempel van Herodes die Grote, wat hy in sy kop het, wat Herodes gebou het. Maar die tempel verteenwoordig hier die opmeet, onmiddellik, dit is waar God is. En ons hoor vers 2, goed, kom ons vat dit nog een stukkie verder, voordat ek by vers 2 kom. Die opmeetbeeld beteken in die Bybel een soort standvastigheid. Een soort, jy kan net iets meet wat bly. Iets wat staande bly. Jy kan nie tent regtig meet nie, jy kan nie een mense lewe meet nie, maar die opmeet sê, dit is vas, dit is seker, dis stabiel, dis gegrond, dit het 'n fundament. So iets van die symboliek, as Johannes hoor, hy moet Godse tempel gaan meet, en ons hoor ook, dat God is daar, hy is by sy mense. Nou, teen die tyd as Johannes skrywe, die openbaring, bestaan die tempel in Jerusalem waarskynlik nie meer nie. Tempel het geval, vernietig die laaste keer, julle onthou, die tempel is gebou deur koning Salomo, 1 Konings 8, die inwyding. Die tempel is vernietig in die tyd van die profeet Jeremia en Esegiel en Habakuk, Sefania. En die tempel word herbou deur Zerubabel tydens die profeet Haggai in die jaar 520 voor Christus. Haggai het daai 4 of 5 profetiese woorde in daai 2 hoofstukke van hom, vanaf die 29ste Augustus tot die 18de Desember van die jaar 520 profeteer Haggai en word die tempel herbou. Die mure rondom die tempel word herbou in die tyd van Esra en Nehemia, daar rondom die tussen 480 en 444 voor Christus. En dan vir die laaste keer hierdie tempel van Zerubabel staan tot die herboude tempel staan tot dat Herodes die Grote die tempel heeltemal herbou.
in die tijd van ons Here Jesus' geboorte. Dit vat so 40 jaar, kort na Herodes dood is, in die jaar 70, word hierdie tempel vernietig. So Paulus weet, en Paulus homself weet, en Jesus weet het, en die profete van die Ou Testament weet, jy kan nie hoop sit op een gebouw nie, nie waar nie. Die tempel is nie meer een plek nie, selfs vandag, en ek is, sê het altyd vir ons as ons in Jerusalem loop, moet nou nie Jerusalem fever kry nie, dis een siekte wat letterlik mense kry in Jerusalem. Hulle raak bietjie delirious, hulle raak heeltemal, hulle dink die Here is daar, dit gebeur met godsdienstige mense. Een vriend van my wat een keer in die groep, sy groep daar was, die ou gehad in sy eie groep, wat kaal in die straat gehardloop het, toe sy gearresteer. Christene raak die keer bietjie opgejaag. Maar God bly nie in 'n tempel in Jerusalem meer nie. Herinner jy jou dat Jesus gesê het, hulle in Johannes 4, hulle gaan hierdie gebouw afbreek, en hy sal hom herbou, hy in 3 dae. En dan het hy verwys na homself, hy is die nuwe tempel. Hy is die nuwe tempel, so waar Jesus is, is God se tempel. Herinner jy jouself dat Paulus oor en oor die beeld gebruik, julle is die tempel van God. Julle ken dit, 1 Korinthe 3, 1 Korinthe 6, Romeine 8, 2 Korinthe 6, Efesiërs 2, Efesiërs 4, julle is die nuwe tempel, gelowige. So, die nuwe tempel is, Johannes het hier in sy kop, een gebouw, maar die hele tyd is het symbolies, want hy weet self die tempel bestaan nie, en God het nie meer een gebouw nodig nie, hy het dan in sy evangelie geskrywe, God bly nie in gebouwe nie, hy julle is ons daarom nie gekul deur die kerk nie, ek het letterlik groot geworden, die deure bly in die kerk, in die gebouw, want elke ou het altyd vir my gesê, welkom in die huis van die Here. Dat ek altyd gewonder, hoe gebeur dit, het dominee nooit die Bybel geglo, dat die Here nie in 'n huis bly nie. So ons moet altyd ons teologie besoek in die lig van die Nuwe Testament, so dit is simbolies en geestelik. Ons hoor dat vers 2, die voorhof, wat buitenkant die tempel is, nou dis hoe die tempel gebouw is, ek gesê het, Johannes gebruik die blauwdruk van die tempel van Herodes, en hy weet die tempel het 'n allerheiligste, heiligste voorhof, en hy sê, jy kan die voorhof nie meet nie, want het is vir aan die heidene oorgegee vir 42 maande, en sal hulle die tempel vertrap, hierdie spasie. Wat hy vir ons wil sê, kom ons vat het stadig, hy sê die voorhof, daar, dit het 'n rowerspelonk geword, die tempel is besoedel. Het is nie vreemd dat die Bybel dit sê nie. Jeremia het gesê, dis wat gebeur. Herinner julle aan Jeremia 7. Sê Jeremia, ouwens, julle sê die Here se tempel, die Here se tempel. Hy sê het so 3 keer. Hy sê, maar dis 'n rowerspelonk, dis 'n misdaadplek, dis 'n plek waar skrikwekkende sondes plaasvind. So, Jeremia was nie beïndruk met die tempel nie. Hy is in houtblokke geplaas oor sy kritiek, onder andere. As sy lewe was in gedrang, Jeremia, omdat hy die tempel durf kritiseer het. Stefanus is met klippe doodgegooi, omdat hy die tempel durf kritiseer het. Paulus is gearresteer in Handelinge 21, omdat hy gedink het, van Handelinge 20 af, dan sê hy daar in Handelinge 22, in die tronk in hierdie, word hy gevang, omdat hy gedink het, hy het 'n nie-Jood in die tempel ingebring, in hierdie voorhof. So nou hoor ons vir 42 maande stroom boosheid as te ware in Godse tempel in. Nou, die simboliek daarvan, kom ons vat gauw die 42 maande. 42 maande word Johannes' nuwe beeld, nuwe symbool wat hy van nou af gebruik. Hy gebruik dit op die volgende manier, hy gebruik dit of as 42 maande, of hy praat van 1260 dae, of hy praat van 3,5 jaar, of hy praat van 3,5 dae, hy gebruik hulle allemaal. En jy gaan achterkom, dit is precies dieselfde. 42 maande is 1260 dae, is 42 maande, en dan het hy ook die 3,5 dae beeld. Waar kom hy dan? Wel, hy kom daaraan, dat jy hierdie 42 maande, wil amper vir Johannes iets sê van, dis die volle eindtyd hier op aarde. Kom ons hou hom vir 'n oomblik. Hy sê vir ons, ons is nou by die 42 maande, hy sê vir ons, tussen die hemelvaart en die wederkoms, gaan die wêreld onmeetbaar wees.
Godse mense is meetbaar, hulle is solied, hulle is vas. Maar daar gaan, dit gaan soos 'n swerm goddeloosheid wees. En hierdie groepe gaan amper by mekaar kom. Jy gaan 'n Godse volk hê en jy gaan 'n klomp chaotiese ongelowiges hê. En dit gaan die stryd wees. Daai selfde stryd wat Sagaria van praat, dat daar dood en lewe gaan wees, terug na die 42 maande. Hoekom gebruik Johannes 42 maande? Wel, omdat hy simboliek gebruik, dis die antwoord. Hy hou van beeldspraak. Mens noem het apokaliptiek. Dit is die stylfiguur waarbinne hy skryf. En daarom vat jy altyd getalle, as jy sekere betekenisse wil oordra. Of edelgesteend is. Of ander simbole. Maar as ons 2000 jaar terug geleef het, jy en ek, so ons 42 maande baie goed verstaan het. Dit is 'n bekende beeld in Joodse traditie. Kom in Daniël voor, dit is die tyd van swaar kry. Gewoonlik het hulle dit net teruggetrek na 3 jaar toe. Maar die 3,5 jaar is die helfte van 7, wat eintlik Godse getal ook is in Openbaring. So 3,5 is vir die Bybel, vir die Jode, altyd tyd van swaar kry. Dit het, laat ek dit anders te verduidelik. Ek onthou my oupa, toe ek 'n kind was, het hy vir my altyd vertel van die tyd van die Groot Depressie. Dan sê ek, oupa, wanneer was dit? Hy sê, dit was die tyd van die Groot Depressie, almal weet. Sê, ek weet nie. Want ek wil 'n datum aan dit koppel. Maar almal wat deur die Groot Depressie is, weet wanneer is die tyd van die Groot Depressie. Ek onthou, ek praat eendag met 'n ou man, wat ergens 'n werkie vir ons gedoen het. Ek vraag vir hom, wanneer is hy gebore? Hy sê, in die tyd van generaal Smuts. Ek sê van, wanneer was dit? En nou, so hy koppel gebeure aan dinge. En dis precies hoe die Bybel met tyd werk. Ons is mense wat dag en datum mense is. Ek is gebore op daai dag en daai jaar. Jy kry amper nie sulke daterings in die Bybel nie. Nooit. Nie waar nie. So as ek vir jou vraag, hoe dateer die Nuwe Testament Jesus se geboorte? Wat sê Matteus? In die tyd van koning Herodes die Grote. As ek vir Lukas vra, wat sê Lukas 1? In die tyd toe keizer Augustus die keizer was en Sirenius die goewerneur was in Sirië toe Jesus gebore. As ek vra vir die Nuwe Testament, wanneer begin Jesus en Johannes die Doper optree? Dan sê Lukas 3 vers 1 vir my in die 15de jaar van keizer Tiberius. Het die doper begin en Jesus. So jy en ek sê, maar wat 'n jaar is dit? Dieselfde, ek het nou verwys na die boek Haggai. Haggai dateer elke preek van hom. Maar hy gebruik dit in die, hy dateer dit aan die koning se lewe. Ons kan dit terugwerk op ons kalenders. So ek kan nou gaan met my westerse kalender. Ek weet nou, ons kan nou terugwerk, as sê nou maar, Lukas nou vir ons sê, Jesus in Johannes begin rondom die 15de jaar van keizer Tiberius praat. So ons weet precies op ons kalenders wanneer die keizers opgetree. Ons weet keizer Augustus was keizer van 37 voor tot 14 na Christus. En ons weet keizer Tiberius, sy stiefseun, begin dan regeer. En dan kan ons uitwerk en ons weet hoe die Jode tel, dan kan ons sê dis so rondom die jaar 28 na Christus. Jy verstaan? Maar dan sit ons hom op ons kalender. Maar die ding wat ons regtig nie sê nie, is dat Jesus op 25 December gebore is, en ek het nou die dag weer so'n liedjie gehoor, waar iemand sing in Afrikaans, geluk vir Jesus op sy verjaarsdag, of so iets. Nee, hy is nie 25 December gebore nie. Kersfees is net 'n viering daarvan. So, daar is nie 'n datum om dit uit te werk nie. Dit was die viering van die oorwinning van lig oor duister in die Romeinse Rijk. En toe die Christene dit ingetrek, en sê ons vier die ware lig, die koms van die Seun van God, op daai dag. Pleks dat ons het heidense fees maak, verchristelik ons dit. Al kryp die Christen nog koue koers om het hou, weet ek nie hoekom nie. Goed, so Johannes werk dus met symboliek. So die oomblik as hy sê, vir 42 maande, sê die Jode, oe tyd, dis die tyd van Elia, toe hy die hemel toe gebid het. In die tyd van Agab en die Sebel. Dis die slegte tyd, het lê so diep in die geheue van Israel, die bose tyd. Of, hulle het nog herinnerings, in die boek Daniël, die tyd toe Daniël geskryf is, was daar 'n baie wrede heidense koning, Antiochus IV Epiphanes.
hy het die tyd ingelei wat bekend staan as die Makkabeertyd. Hy het iets verskrikliks gedoen, dit is soos 'n bloudruk in Israel. Hulle trouwens die tyd van Antiochus genoem, die tyd van die gruwel van verwoesting. As die gruwel van, dit het so geheue gevorm dat Jesus dit gebruik in Markus 13, dat hy sê, wanneer julle die gruwel van verwoesting sien, dan sê hy, wat is die tyd van Antiochus? Wat het die Antiochus 4 gedoen? Wel, hy was, nadat die Alexander die Grote die wêreld oorgeneem het, dood en sy ryke geskeer het, was daar allerlei opvolgers, die Ptolemeërs, eintlik Antiochus 4 geregeer oor Israel, en hy het aangedring dat hy aanbid word. Antiochus 4 Epiphanes, Epiphanie beteken 'n godsverskyning. Dis wat die Griekse woord beteken. Hy het gedink hy's 'n god wat verskyn het. So hy het 'n beeld vir Apollo Jupiter, Zeus opgesit in die tempel. En hoor nou, en hy het varke geoffer op die brandofferaltaar. Nou wil jy Jode kwaad maak. Nou moet jy varke offer op die brandofferaltaar van die Here. Dit het Simon Makkabeus laat opstaan teen hom en dit het die Makkabeertydperk ingelei. Maar die Jode onthou, hy was so ongeveer 3,5 jaar wat hy met hierdie skrikbewind besig was. Dit is diep in hulle geheue. So die oomblik as Johannes praat van 1260 dae. Ja, dis die tyd van Elia, dis die tyd van Antiochus. En dis swaar kry. En dit word vir Johannes nou die beeld vir die eindtyd. Nou moet ons bietjie kyk, nou het ons al 'n paar beelde, nou moet ons dit onthou. In die hemel is daar 'n duisendjarige vrederyk, ons kom daarby. Want ons gesien, dit speel net af in die hemel. Al die ouens wat sê, dis hier op aarde, verstaan het verkeerd. Johannes sê, het gebeur net in die hemel. Sal julle wys, dit staan in die teks, as mens die teks lees. Maar die hemel is die 24 ouderlinge. Herinner julle julle? So dit moes nou al geleer, as 24 ouderlinge, is die hemelse kerk. Op aarde is dit 144.000 gelowiges, so jy is hier by die 144.000, openbaring 7. En ons gaan weer sien in openbaring 14, die aardse kerk word 144.000 genoem. Maar nou word hulle twee getuies genoem. So Johannes, wanneer het hom pas, skuif hy tussen beelde, en hierdie tyd op aarde is 42 maande, en hy gaan sê, dieselfde tydperk in die hemel, gaan ons sien in hoofstuk 20 vers 1 tot 6, is 'n duisendjarige vrederyk. So hier is jy by die 144.000 gelowiges, dan gaan jy na die 24 toe, hier is jy in 42 maande swaar kry, daar gaan jy na die duisendjarige vrederyk toe, voor die wederkoms. So Johannes werk redelijk konsekwent met sy beelde, maar jy moet net sensitief wees. Anders te loop jy in 'n mynveld in, as jy dit nie mooi vir jouself verstaan nie. En raai wat, dis wat mense doen met openbaring. Hulle forceer sleutels en slotte en breek het. Dan sê hulle dis wat het sê. So net stadig deur het loop, dan kom het alles mooi rustig na vore. Goed, en nou, vir 42 maande, gaan daar goddeloosheid wees. So gaan die wêreld 'n beter plek word? Nee. Moet dit jou verbaas as daar slegte dinge gebeur? Nee. Toe Tannie Nuidag vir my sê, sy was verbaas dat daar nou kinders is by haar kleinkind se skool wat nie glo nie, sê ek dan net jou verbaas dat daar kinders is wat glo. Moenie verras wees as daar boosheid is nie. Jy moet die een wees wat lig in die donker bring. Jy sien mos, hier staan het, vir 42 maande sal hulle alles vertrap onder hulle voete, wat heilig is. Behalwe God is by sy kerk, jy kan sy kerk meet. Dis die punt. Ek is by julle al die dae, ek sal my kerk vashou, sê Jesus. En nou, vers 3, ek sal my twee getuies opdrag gee, en hulle sal met rouklere aan 1260 dae lank my boodskap verkondig. Johannes gebruik 'n nuwe beeld, twee getuies. En vriende, dit is die kerk. Maar ons gaan nou so 'n bietjie meer van hulle leer. Ons lees, hulle is die twee olyfbome, vers 4, en die twee lampe. Dis taal wat Johannes gaan leen by Sagaria. En daar is die tekste, Sagaria 4, gaan haal Johannes hierdie beelde van die olyfboom, van die lampe. Dit versimboliseer die Heilige Gees se krag. Lampe wat lig gee in die tempel van die Here. Die olyfbome, die goeie vrug wat hulle voortbring.
die lig wat hulle gee, die gesalfdheid van die Heilige Gees wat op hulle is. Olyfolie word met die salwing van die Gees verbind. En ons weet in die Nieuwe Testament is alle Christene gesalf. Gedoor die waard en sê jy nou die kerk glo wat net, dis net geestelike leiers deesdae wat daai ding klim. Jy weet, daar's 'n salwing op my. Sê ek altyd vir hulle, nou die dag het 'n Christen vir my, dit moes 'n Christen gewees het, vir my vertel, daar's 'n salwing op hulle pastoor. Ek sê, wat van jou? Het jy al ooit die 1 Johannesbrief gelees? Alle Christene is gesalf, sê Johannes. Alle Christene, want dit is 'n simbool van die Heilige Gees. So raai wat jy ook. So as iemand nou weer vir jou sê, daar is 'n salwing op die bediening, dan sê jy, en op my. Dan het jy die skrif reg. Gaan lees 1 Johannes 2, dat is net technies, daai twee tekste in die 1 Johannes brief hoofstuk 2, oor salwing van gelowiges. Jesus sê, Johannes sê, julle is gesalf en julle weet dit alles. Salwing is die geestse krag, is die teenwoordigheid van die gees. En in die Ou Testament was dit so, dat net sekere mense die gees gehad het, herinner jy jou? Dan die gees vir pad gegee, sal droog maak. Maar die Nuwe Testament sê die gees is op almal, wat in Christus glo, wat sy kerk is. En hierdie twee het rou klere aan, hoekom? Want hulle moet buite in die voorhof wat aan die duiwelse mense oorgegee is, moet hulle gaan preek. En is verskriklik, hulle het rou klere aan. En is verskriklik dat God se wêreld so Gods verduistering beleef. Hulle is die twee olyfbome wat voor die Here staan. So hulle stap met die krag van God hierdie wêreld in. Vers 5. As iemand hulle wil kwaad aandoen, kom maar vuur uit hulle monde uit en verteer hulle vyande. Vers 6, hulle het die mag om die hemel toe te sluit. Sodat daar gedurende die hele tyd wat hulle God se boodskap verkondig, geen reën val nie. Hulle het die mag om al die water in bloed te verander, sodat om die aarde met plaag te tref, solank hulle dit nodig vind. Nou, kom ons stop. Hulle het die mag om vuur uit die hemel te bring en water in bloed te verander. Wie is dit? Wie het in die Ou Testament dit gedoen? Wie het vuur op die aarde gegooi? Elia. Wie het water in bloed verander? Moses. So die kerk word voorgestel as Moses en Elia, nie waar nie. Onthou jy, vuur uit die hemel, daar in 2 Konings 1, dis nogal 'n dramatiese storie. Elia sit daar in Samaria en hoor van die koning wat Baal geraadpleeg het, en dan sê die koning sal sterf, en dan stuur die koning 50 soldate en offisier, en Elia sê, vuur, en dan gaan hulle. Stuur hy nog 50 plus offisier, dan gaan hulle ook. Ek bedoel, in die vuur brand hulle weg. Dis verskriklik, en dan stuur hy nog, en die derde offisier het hom geleer, mens moet dink, sê nie, asjeblief, Elia, stop nou. Maar feite is, dis Elia wat die krag het om vuur uit die hemel uit af te bid. Moses wat die krag het by die Here, water in bloed te verander, wat die aarde kan tref. Nou, hoekom kies Johannes vir Moses en Elia? Want Moses en Elia verteenwoordig wie? Die volk van God. Moses verteenwoordig wie? Hy is gewoonlik die wetgewer. Wie verteenwoordig Elia? Die profete. Hoe staan die Ou Testament bekend? Die wet en die profete. So dis eintlik die volk van God, want Johannes gebruik 'n Ou Testamentiese beeld, die tempel, nou vat hy die twee sterkste verteenwoordigers van die Ou Testament, Moses en Elia. Wie dan Jesus verskyn in Markus 9 vanaf vers 2? Moses en Elia, herinner julle, op die berg. Daar was sy voorkoms verander. Dis aangrypende tekste loops. Jesus, Moses en Elia, en wie's nog daar? Ons moet dan net die prentjie volmaak. Johannes en Jakobus en Petrus. Wie verteenwoordig hulle? Die Nuwe Testament. Wie verteenwoordig Moses en Elia? Die Ou Testament. Wat sê en die Nuwe Testament en die Ou Testament? Dis God se seun. Voor wie buig en die Ou Testament en die Nuwe Testament? Voor Jesus. Wie sê hy die hemel? Wat sê God? Dis my geliefde seun. So God bevestig agteruit dat die Ou Testament na Jesus toe kom en vooruit dat die Nuwe Testament aan Jesus gekoppel is. Dit is 'n aangrypende simboliek. Mense wonder dikwels wat s'ie simboliek daarvan. Nou daai is dit. Dis Jesus wat sy gesag as die woord wat lewendig is, die vleesgeworde woord, na wie die skrifgeworde woord gaan verwys en verwys het. Goed. Maar nou kry die kerk die krag omdat die gees in hulle is. Want die kerk is nie net 'n klomp softies nie.
Jy moet gaan lees in Handelinge, die kerk het krag, die gees het krag, daar gebeur wonderwerke. Petrus het krag, ons moet dit vir mekaar ook sê, Petrus het die krag van die Here in hom. Hy het dit nie self nie, onthou jy Handelinge 8, as die tovenaar die krag van die gees wil koop, dan sê Paulus, Petrus vir hom nie iets so mooi nie, ek onthou toe ek het een keer gesê, my maag sê, jy mag het nooit sê, en sê ek staan in die Bybel, sê sy het sal nie, so sê Petrus vir hom, vlieg hel toe met jou geld. Sê vir my, rest my case, staan, ja geval, ek het net nie gesê, iemand mis, ja, maar Petrus het eindelijk vir hom sê, ga na die hel toe met jou geld en alles, dis want hy op pad is, so oordeelswoord, want hy wil die krag van die gees koop, maar Petrus weet die krag wat hy het, is nie van homself nie, is die krag van die Here. So die kerk is aan die een kant, krachtig, ons is gevul met die Heilige Gees, Paulus sê dit, Romeine 1 vers 16, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want is een krag van God, tot redding, vir elkeen wat geloof, jode en grieke. Hy skryf vir Timoteus, daar aan die einde van sy leven, sy heel laaste brief, Timoteus, moet jy nie vir my skaam nie, want hierdie evangelie, is in 2 Timoteus 1, 7 tot 9, sê hy, is een krag en liefde en selfbeheersing. Maar het ons volgend ook gesien uit Kolossense 1, is die krag tot volharding, sê Paulus, die krag tot geduld. So Christen het krag, is nie krachteloos nie, krag is in ons, die krag van die Here. Sy gees, sy krag werk deur ons. En daarom het die kerk die vermoë om met gesag op te tree. Jesus sê, ek geef julle die koninkrykse sleutels. Wat jy oopsluit, sal ek honoreer. Wat jy toesluit, sal ek honoreer. Die kerk het gesag. In naam van die Here kan ons levende water aangee. In naam van die Here kan ons vir mense sê, God se oordeel rus op hulle, as hulle dit hardnekkig verwerp. Kerk het gesag, ons gaan in die naam van Jesus. Ek herinner my, dikwels in my lewe, ek onthou toe ek een leraar was, as een jong oukie, dan kom ek by mense, dan maak hulle droog, nie letterlik na hulle gemors het nie, met hulle lewe bedoel, ek maak hulle droog, en dan vraag vir hulle wat aangaan, dan is hulle eerste woorde, nou wie dink jy is jy, is jy dalk volmaak? Ek herinner my, ek het ergens in een gemeente gewees, waar een voorganger, ergens die bal laat val het, die leraar. En dis heel tyd jy my kop gegooi, jylle dominees. Wie dink jy is jy? Onthou jy wat het X, Y of Z gedoen? En dit was vir my aanvankelijk, was ek uit, toe dink ek jy waar die woorde beter antwoord op hierdie vraag te hee. Want ek altyd gesê, nee, jy is reg. Jy is reg, ek het geen reg om vir jou te sê nie. Ek kan nie vir jou sê met jouself uitsorteer nie. Maar weet jy, die Here het vir my die gesag gegee, en ek is in sy naam hierso. Jy hoef jou nie aan my te steer nie, trouwens, ek smeek jou, moet jou nie aan Stefan steer nie, maar steer jou aan die boodskap wat ek vir jou bring, ek is een boodskapper van die Here, en hy sê vir jou, die Here sê vir jou, en dan is die gesprek anister. Die Here sê vir jou. Ek het al die ou storiekie vertel, hierso ook, van my eerste gemeente daar in Benoni, waar ek gehelp het, terwijl ek nog verder geswat het, en so, klompie jare was, waar die oom so moeilikerig was, en toe ek die aand nou daar kom, het hy my ook gedreig met sy moeilikheid, dit was sy reputatie, sy klaam tot faam, was dat hy moeilik is, en dat ons hom moet vat as hoe hy is, as is, en dat ons nie met hom moet sikkel nie, en hy vraag toe ook vir my, sal ek hom vat soos hy is, ek sê, hy het my ook gevra, weet ek wie is hy, ek sê vir my nie, ek weet, dit wat hom vir 'n oomblik laat goed voel, dat die story loop, dat hy die plaaslike geestelike boelie in die gemeente is. En dat, dat was erger ouwens, as hy, tydens een oud my collega, een keer by die huis uitgegooi, het hy so rol, en hy het my ook amper gegooi. Maar toe het ek vir hom sê, ek laat my nie so makkelijk gooi nie, toe het hy weer gedink. Goed, sê hy moet oppas vir die oor en weer gegooi, hy. Ek weet nie wat ek die guts gekry nie. Maar vraag vir Rudolf Botha, as hy die bybelskool hou, hy het een swart belt in judo, maar ek vond sê, ek het ook so paar oons gegooi. Maar hoe dit ook al sê, toe ek het ook judo gehad, elk geval, maar nou, hoe dit ook al sê, toe die oom nou vir my al die stories vertel, dat hy, toe sê ek vir my, ek sal hom vat soos hy is, toe sê hy baie bly. Toe sê ek vir my, dis die helfte van die waarheid. Volle waarheid is die Here sal nie. En ek is nie naam van die Here hier. En ek het vir hom gesê ook, as hy nie verander nie, en in die volgende 6 maande in sy lewe belyn met God nie, gaan ek om by die gemeenteheid marseer, in die naam van die Here. Want ek gaan nie my tyd mors met mense op wie die Here opgegee het nie.
Ek meen, hoekom moet ek nou worry oor iemand die Here nie meer? Want as die Here in jou leven werk, verander jy. Altyd. As jy nie verander, dan beteken dit ons die Here het opgegee op jou. As jy nou vir 30 jaar, you can stay as you are for the rest of your life, or you can change to the Holy Spirit. Ek het dit al ergens gehoor, wat aan had. Goed, maar dis hoe ek het graag wil sê. Hoe ek het graag wil sê. So dis wat die kracht van die kerk, ons moet dit net nooit onderskat nie. Selfs die kracht om die hemel toe te bid, soos Elia, 1 Koning 17, jylle herinner jylle hoe hy die hemel toe bid, in tyd van Isebel, kan die hemel toesluit, en weer bid, en dan reen het. Die water en bloed, die eerste plaag, ach, dis bekende tekste. En God is steeds die Almagtige, moet nooit dink as die wêreld boos raak, God het opgegee nie. Al loop jy met rou klere, want dis hoe die kerk in hierdie wêreld is. Kerk het ook gesag. So is nie ekskuus dat ons leef nie, maar daar is 'n tweede kant. Die kerk het twee profiele. Nou skuif die beeld, 7 tot 10. Wanneer hulle getuienis klaar gelewer het, Openbaring 11 vers 7, sal die dier wat uit die onderaardse diepte opkom, en Johannes anticipeer hom, hy kom in hoofstuk 13. Die Satan kry vir hom, gaan ons sien in hoofstuk 13, die draak, twee helpers, hulle vorm 'n sataniese trio. Die draak, die dier uit die see en die dier uit die aarde. En ons sien hierdie dier uit die aarde, Johannes geef ons so, hy geef ons kennis van forthcoming attractions in sy boek, by wyse van spreke. Ek gaan vir julle nog vertel van hierdie dier, maar net in geval julle wonder, hierdie sataniese dier gaan ook teen die kerk veg, en dit gaan ons in hoofstuk 13 sien. Die dier het die vermoë om Christene dood te maak. Christene kan sterf. En dit is precies wat hier gebeur. Hulle lyke sal in die groot stad lê waar hulle Here gekruisig is. Moenie dink Jerusalem is 'n goeie plek nie, Jesus is gekruisig daar. Hulle lyke vers 8 sal daar lê. Vers 9, die stad word vers 8 sinnebeeldig Sodom en Egypte genoem. Wat gebeur in Sodom? Ons onthou Genesis 19. Dis die oeridee van sonde. As jy vir Israel wil vra, as jy vir Israeliet wou gesê het, iets is sleg, en sê het was soos in Sodom. Dis die oeridee van sonde. En Egypte, dis die plek van slavernij. Soos wat die kerk nou Moses en Elia is, is die wêreld Sodom en Egypte. Goed, en hulle sal vir 3,5 dae vers 9, sal die gelowiges daar lê. Bedoelende vir die ganse eindtyd. Johannes maak het net 3,5 dae, maar hy gebruik dieselfde beeld. Die kerk sal altyd lê. Daar sal altyd vervolging wees. Die kerk sal het nooit in hierdie wêreld maklik hê. Herinner julle aan Jesus' woorde? In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hoe goeie moed, ek het die wêreld oorwin. In die wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar niemand sal julle uit my hand uitruk nie. Ek het my lewe afgelê, nie as die poorte van die hel, het Jesus vir Petrus gesê in Matteus 16, sal die getuienis van die kerk stuit. Daarom sien jy die vroeë kerk wat hierdie evangelie glo, wat met krag optree, wat hoe meer hulle Christene doodmaak, hoe dieper druk Christene die donkerte terug in die donkering. En dan sien ons, daar word fees gevier. Mense van vers 9 sal hulle lyke sien lê en nie toelaat dat hulle begrawe word nie. Nou, mense moet verstaan, dit is 'n belediging in die antieke wêreld, om iemand nie te begrawe nie, is om hulle nagedagtenis uit te wis. Ons moet, as ek nou baie tyd gehad het, kon ek nou vanaf die Ou Testament deurgewerk het, koning Saul, almal, wat die kans staan om nie begrawe te word, nie, in Joodse mythologie, die vraag oor wie Moses begrawe is, 'n geweldige vraag vir Jode, want Moses nie begrawe word nie, as hy daar op Nebo sterf, het hy nie 'n nagedagtenis. Selfs die Judasbrief tel daai problematiek op, net die boek net voor Openbaring, so wat het nou met Moses gebeur, want jy, die vraag ook met Jesus, word Jesus begrawe, hy moet, anders dat hy nie 'n nagedagtenis nie. Kruiselinge is gewoonlik nie begrawe nie. Ons het tot op hede net een graf van iemand in Jerusalem wat gekruisig is, want hulle het hom nie begrawe nie, om jou nagedagtenis uit te wis. So, daar sal altyd,
altijd vreugde wees wanneer Christene sterwe by die nie-gelowiges. Die bewoners, vers 10, van die aarde sal bly wees. Hulle sal vir mekaar geskenke stuur. Ons haal die kerk uit. In een geval die dit dalk nog nie agtergekom het nie, ek wil nie sê moet dit gaan doen nie, maar as jy op het draai, keer het draai maak by activistische atheïstische webblaaie, soos Richard Dawkins en Key, Sam Harris, al die ouds, en een paar van hulle Suid-Afrikaanse kohorte, daar sit selfs tot in die diep Kaap van hulle. Die grootstad Stellenbosch, het ek al met hulle te doen gehad, het, hulle is baie verheug as jy jou kan verneder, as jy as hulle Christene kan uithaal, as Christene val. Die Bybel sê het sal altyd so wees, het herinner ons amper in die Purimfees wat die geskenk uitdeel. Dis amper een atheïstische, satanische manier om een feest te vier. Christene vier feest saam met die Here, maar ongelowiges sal feest vier wanneer Christene sterwe. Maar, dan vat hierdie tekst ons by vers 11, Openbaring 11 vers 11, tot op die einde van die eindtyd. Ons sien by hoofstuk 11 vers 11, na 3,5 dae daar lewe in hulle gekom, wat ons eindelijk vat tot by die wederkoms. Nou vriendelik, laat ek net hierdie mooi verduidelik, laat daar nie misverstand is nie, maar ons het ons al in Openbaring in die hemel ingekyk, so waar is Christene as hulle sterwe? Nou jylle is die sesde seel, die vijfde seel, sesde seel oopgaan, is die siele van gelowiges by die Here. Maar Johannes is nou op die aarde, nou lê die Christene daar dood. En wat gebeur by die wederkoms? Hulle staan op. So dit beteken nie Johannes weerspreek homself nie. Hy sê vir mense op die aarde sal dit net lyk asof die kerk lewendig word. Maar jy en ek weet mos nou waar is Christene. Waar? As jy sterf? By die Here. Maar vir die aardse mense, Paulus gebruik dieselfde soort beeld. Hy sê in 1 Tessalonisense 4, by die wederkom sal die wat dood is in die Here eerste wakker word. Hy bedoel nie Christen het geslaap nie, hy weet jy is by die Here, maar as jy hier op aarde is, sal het vir jou lyk, sjoe, hier staan ons net op, hulle lewe. Verstaan, dis die beeld wat Johannes gebruik. Hy weerspreek om nie, soos iemand na die dag vir my met groot stelligheid vertel het, Johannes weerspreek homself, julle Bybel is vol weersprekings. Toe sê ek vir hom, die Bybel weerspreek om gewoonlik net self, as jy jouself weerspreek. So kan ek jou gauw help om jouself nie te weerspreek nie, maar om jouself te regspreek. En as jy dan weer spreek, dat jy die waarheid spreek. As jy weer jou mond oopmaak. Goed. So die Bybel, Johannes wil net sê, na 3,5 dae kom al lewe. Dit lyk asof Christus net eenvoudig wakker word uit die dood. En dit is so. Hulle het opgestaan en 'n groot vrees het hulle oorval. As hulle hoor hulle gaan op. En dan is daar 'n aardbewing en 7000 mense. Ensovoorts. En dan hoor ons dan, is daar ook hoop, dat daar bekering is heel aan die einde. Paulus deel het ook, kort voor die wederkoms, as gelowiges ook begin lewe en opstaan. Dat daar toch aan die einde, kort voor die Here se koms, ook weer een terugkeer is, Openbaring 8, Romeine 11. So, dis nie alles te vergeefs nie. Die wêreld sien net sleg nie. Johannes sien ook bekering. Einde van hoofstuk 11 is ons in die hemel. 7e seel oopgaan, vers 14, 15 tot 19. So, wat hoor ons in hoofstuk 10? Kerk is die, gaan saam met Johannes die boekie eet. Wat gaan ons doen in hoofstuk 11? Saam met die twee getuies, weet ons, vir 42 maande gaan het sleg wees, gelowiges gaan doodgemaak word, aan die einde van die tyd gaan ons opstaan, daar is hoop ook dat ongelowiges die Here gaan vind hier hierdie getuienis. Johannes sluit hierdie visioen, die aardse visioen met hoop af, en dan vat hy ons na die hemel toe as die sewende trompet blaas. Daar was stemme in die hemel, wat uitgeroep het. Die koningskap oor die wêreld behoort aan ons Here en sy gesalfde. Hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Dit is belangrik dat jy weet wat in die hemel aangaan. Wat gaan in die hemel aan? Dis juist die punt. Jy moet weet, jy hier op aarde is en jy kry swaar. Kyk in die hemel in. Wat doen hulle daar? Hulle sing oor God wat koning is. En sy gesalfde, dit is Christus. En die 24 ouderlinge, dit is die hemelse kerk. Wat doen hulle, wat hulle altyd doen? Vers 16, hulle kniel. Onthou jy hoofstuk 4, hoofstuk 5, die hemelse kerk kniel. En dan hoor ons weer een nieuwe lied wat hulle sing. Ons dank u, Here, God, Almagtige. U wat was, en wat is, en wat weerkom, en nou u groot mag gebruik. Nasies is woedend, nou die tyd vir die oordeel gekom.
die einde letterlijk het aangebreek. Die dooies word geoordeel. En aan die dienaars, die profete en al die gelowiges die wat die vrees, word hulle loon gegee. Bedoelende, die by die wederkomst kry Christene die ewige lewe vir altyd. En toe het God se tempel oopgegaan, die verbondsark sigbaar geword, en daar was weer ligstrale wat jou vat op die rand van die wederkomst. Goed. En dan begin Johannes met een nieuwe visioen. En ons gaan nou daarmee begin, hoofstuk 12. Johannes begin met een dramatische draai in sy verhaal, een nieuwe beeldegroep, hy begin een nieuwe verhaal vertel. So hoofstuk 8 en 9 het ons gevat in die skepping tot by die wederkomst, skepping lei, goddeloosheid in die wereld. Hoofstuk 10 en 11 vertel vir ons, dat ons gaan bezig wees, ons gaan sterf met die evangelie, maar God wen, God wen. En ons kan hoor hoe sing die hemel dit. Het jy opgemerk terloops, tot nou toe, hoe baie word die hemelse kerk aangehaal? Het jy opgemerk hoeveel liedere is daar van die hemelse kerk? Hoeveel gebede? Ek het nou die dag by een ander gemeente preekreeks gehad, net oor die gebede van die hemel. Kom ons leer bid soos die hemel. Want dis toch mos nou wat ons sê, soos in die hemel, so op die aarde. So hoe gaan jy nou weet, as jy nie weet nie? So, dis waarvoor ons Bybelskool doen, so dat as jy nou bid, soos in die hemel, soos op aarde, dat jy nou weet, hoe bid hulle in die hemel? Dan bid jy nou so. So, daar is jou gebedsprogram vir die volgende jaar, gaan bid al openbaring, sy gebede. Want jy gaan het bid. Leer het nou, smakelijk. Sy by die hemel aankom, sê, ek ken het geleer, so daar in die Bybelskool geleer om te bid. Heere, nou gaan ek bid, nou gaan ek sy kan instap, en gaan het sommer makkelijk doen, gaan soms weer die hart uitkom. So, oefen bykie vir die hemel. Daar sy. Hoofstuk 12. Hoofstuk 12 is van die bekende hoofstukke. Johannes wissel, hy begin, hy vat ons na een nieuwe verhaal toe, wat letterlijk, en ek gaan nou vir jou wys, oorvleel met die verhaal wat hy tot nou toe vertel het. Kan ek vannacht sê, hoe loop die verhaal tot nou toe? Hoofstuk 4 vat die gees Johannes in die hemel in. Onthou jy? Hy sien die wies wie en hy hoor die wats wat. God die Vader, die sewe geeste, 24 ouderlinge, en hy hoor wat hulle doen, hulle aanbid God. Hoofstuk 5, kom Jesus in die hemel, wanneer kom Jesus in die hemel aan? Sê wederkomst. Ach, excuse toch, trek terug, we sê hemelvaart. Kom hy by die hemel aan, hy neem Godse boekrol, alle mag. Hoofstuk 6, vertel vir ons, as Jesus dit oopmaak, wat gebeur op aarde, die ruiters wat ruit is in die hemelvaart en die wederkomst, en hoofstuk 6 sluit af, wanneer al hierdie goddeloze mense neerval op die dag van die Here en sê, berge val op ons, wie sal staande bly? Hoofstuk 7 antwoord, wie sal staan? Die gelowiges, hulle is gemerk, die 144.000, hoofstuk 8 en 9, 10 en 11 het ons nou deurgewerk, nou begin ons by hoofstuk 12, en ons hoor, kom ons lees om, toe het daar een groot teken in die hemel verskyn, daar was een vrou met die son as een kleed om haar, die maan op haar, onder haar voete, en een kroon van 12 sterre. Sy was swanger en die geboortepyne. Daar was ook een ander teken, vers 3, een groot vier rooi draak. 7 koppe, 10 horings, 7 heerserskrone. Sy stert het een derde van die sterre van die hemel saamgesleep. Die draak het voor die vrou gestaan, wat op die punt was om 'n kind te kry. Hy wou haar kind verslind, sodra sy hom in die wêreld bring. Nou word vir ons vertel, wie is hierdie kind? Vers 5, sy het die kind in die wêreld gebring, een seun, bestem om al die nasies met die eisterscepter te regeer. Haar kind is weggeruk na God en sy troon toe. So, kom ons kyk gauw. Wie is die kind? Dit is die makkelijkste. Jesus. Wanneer word hy weggeruk na die hemel toe? Hemelvaart. So waar begin hoofstuk 12? Precies waar ons was in hoofstuk 5. Stem jy saam? As jy dit nie verstaan, excuse, ek praat jy, omdat mense dit nie verstaan nie, maak hulle drogbeelde van hierdie tekste. So hoofstuk 12 oorvleel precies waar hoofstuk 5 was. Nou jy, Johannes vertel dinge so, wat so gebeur. En hy bordier hierdie verhaal uit. So ons is terug by hoofstuk 5, Christus wat weggeruk word hemel toe. So ewesklik is daar 'n draak en sy identiteit word vir ons vertel, dit is die Satan. Vers 9, so Johannes vertel vir ons, wie is die draak? Hy sê vir ons, dit is een draak, maar dit is Satan, so hy weet precies wie dit is.
Die vrouw, Rooms-Katholieke Kerk hou daarvan om te sê, dis moeder Maria. Hierdie is waarschijnlijk niet moeder Maria nie, dis die symboliek vir die kerk, die volk van God. Want die vrouw vlug woestijn toe, so dis nie Maria nie, dis die kerk. Die volk van God, uit wie God naar voren komt. Jezus komt toch uit sy eie volk, om voor zijn volk een Messias te wees. Die symboliek, weer een keer, is die Satan, wat heerserskroon het, 7 en 10, hy maak God na, hy beeld die 7 na. Die kerk wordt ook machtig voorgesteld, die son, die maan, deel van Godse skepping. Nou, vers 5, haar kind wordt weggeruk. Die kind wordt weggeruk naar God en naar sy troon toe. Waar is Jesus nou? Ons het ons gezien in die hemel. Wat gebeurt met die vrouw? Vers 6, sy vlug woestijn toe, naar haar plek toe, waar God vir haar gereed gemaakt het. Voor hoe lang? 1260 dagen. Ons ken nou dat beeld. Wat is 1260 dagen? Die eindtijd. Nou wordt die kerk ook die vrouw. Hoe komt die woestijn? Nou, denk gauw 'n bietjie in die Bijbel. Wie was in die woestijn? Moses en Elia. Onthou jy? So, dis een plek van heiliges. Die heiliges is daar. Moses was daar. Elia was daar. Jesus was daar. So, dis ook die plek van die bose. Baie keer is die bose in die woestijn. Maar die woestijn is een plek waar die heiliges getoets word. Jesus word getoets in die woestijn. Moses word getoets. Elia word getoets. So die woestijn, maar dis een baie moeilike plek. Maar sy gaan vir 1260 dae en sy word daar versorg. Je kan het niet op jou eie in die woestijn maak nie. Dit is een baie harde plek, so God versorg. Terug hemel toe, terug hemel toe. Jesus word weggeruk, dan een baie interessante vers, vers 7. Daar gebeurt die oorlog in die hemel. Nou, nie letterlijk oorlog soos ons aan oorlog denkt nie. Mens moet liewers dink aan, onthou nou, want jy het ons nou in hoofstuk 5 gesien, Christus het in die hemel gestap, kom ons gaan na hoofstuk 5 toe, jy moet dit nou met hoofstuk 5, wat is die mooie Afrikaanse woord, die Hollandse woord, overlay, jy moet nou onthou hoofstuk 5, wat het gebeur toe Jesus in die hemel ingaan? Daar was die hemelse crescendo van eredienst. Jesus vat die boekrol, allemaal jy geniebel. Nou hoor je dat nog iets gebeur, die Satan het ook daar aangekom, was hij op die A-lijst? Nee, die B-lijst? Nee, was hy genooi? Nee. Nou hoekom kom hy? Hoekom kom hy? Hoekom hardloop die Satan in die hemel in? Want hy weet wie die boekrol neem, hou die hele heelal in sy hande, so wat wil hy keer? Hy kon Jesus nie op die aarde stop nie, so wat wil hy doen? Hy wil die hemel oorneem. Onthou jy, dit is van die begin af mense se probleem. Onthou jy Genesis self, wat wil jy ons doen? Staatsgreep, teen wie? God. Mense wil 'n toring bou om 'n staatsgreep teen God uit te voer. Nog altijd. Nog altijd wil mense God uithaal. Wat het hulle met sy kind gedoen met ons Here Jesus? Gekruisig. Here, ons sal hy stil maak. Wat wil die Satan doen? Staatsgreep in die hemel. Dis die beeld. Nou terloops, in die Ou Testament, hoeveel keer, ons het al van mekaar sê, maar kom ons dateer net gaan ons inlichting op. Hoeveel keer verwijs die Ou Testament naar die duivel? Ek kon gesê 4 keer, maar dit is 4 keer. Wel, misschien een beetje meer in Job 1 en 2, maar ik wil dus die twee plekken, Job 1 en 2, dan Zacharia hoofdstuk 3, dan 1 Kronieke 21, so hy word, Job 1, Job 2, dus twee hoofdstukken, dan Zacharia 3, die Satan, wordt dit 4 keer in die Oud Testament genoem, en soos ek altyd dan sê op hierdie punt, hy is een groter celebrity in die kerk as in die Bijbel. Want hij haal meer aandacht, het vandag alweer meer aandacht per preek gehaald as wat die Oud Testament aan hom gee. Het is altijd verstom dat kerk groter kenners is van die duivel als die Bijbel. Ik bedoel dit op al twee manieren. Christen ken die duivel beter als hulle die Bijbel ken, en hulle, hulle weet ook niet dat die Bijbel so min na hom verwys nie. Daarom is die Christen meer ingegrawe. Hoe het ou nou uitdag vir my gesê, hy is die hoofduiveluitdrijver van die Ooskaap. Sê, sjoe, dit is een groot titel. En dan, en wat kan Satan in die drie van die vier tekste doen in die Ou Testament? Job 1 en Job 2, waarin toe gaan hy? Hy gaan hemel toe. Hy gaan tla Job aan.
In Zacharia gaan klaai die hoofpriester Yeshua aan. Yeshua en Zerubabel is bezig om die tempel te herbou. En Satan probeert het stop en hardloop in die hemel in. In 1 Kronieke 21 het sy David aan om die volk te tel. Geen wonder nie dat een van die name waarmee jy Jesus Satan noem in Matteus 4, of hoe Matteus hom benoem, is die toetser, Hopai Radzoon, die toetsbeamte. Hy toets jou altijd, hy kom met die versoeking, die versoekingsbeamte. En dan gaan hy hemel toe met een klagstaat. Gyrografon, wat ons volgend in Kolossense gesien het, hy kom kla aan, hy sê, Here, kyk vir Job, Here, kyk vir Zacharia, ach, vir Yeshua, die hoëpriester aan Zacharia. So hy het toegangskaartjie gehad. En nou kom hy weer. En nou stop wie om? Michael. So jy moet hierdie meer sien. Ek gebruik altyd die beeld om het vir myself te verduidelik. Dis soos 'n ou wat 'n partytjie probeer oorneem. Ek onthou op skool het ons altyd hulle gatecrashers genoem. Ek weet nie hoekom nie, maar dit was die ouens, die oukies wat nie uitgenooi was nie. Gatecrashers. Nou moes die ouens hulle verwyder. Daar was altyd oukies wat in ons partytjie daar wat daai ouens moes uithaal op allerlei maniere. En nou toe die Satan ongenooid opdaag, toe sê die Here, dit sit Satan op sy plek. Michael, sal jy dit doen? En toe vat hy hom. En dit was 'n goeie vat, want hy vat hom en hy gooi hom. Hy gooi vir hom met een shot uit die hemel uit, net so pa. Dis nie 'n vreeslike geveg nie, is net so vat aarde toe. Net so. Goeie judo gooi daar uit die hemel uit een slag. En o ja, en al die demone agterna, tilt hulle almal op hom om. So ek sien altyd daai beeld, so daar kom hy en val. Slaat vir hom in die intensiewe eenheid in. Dis die beeld. Dis die tweede keer dat Michael en Satan ontmoet. Die Judasbrief vertel van die eerste keer. Dit was juist oor die liggaam van Moses. Jy kan die Judasbrief lees, daar was 'n geveg. Toe Moses sterwe, is die vraag uit die testament van Moses, is 'n buitebybelse apokriewe boek, of 'n Joodse apokaliptiese boek, wat vertel, toe die aartsengel het gestry oor wie gaan Moses begrawe, toe moes Michael op die ouend, want hy is die hoofengel. Toe hy daar opdaag, sit Satan daar, hy kla Moses aan, hy sê, hy is 'n moordenaar, hy kan nie begrawe nie. En dan beroep Michael hom op die Here. Michael veg nie self teen die Satan, hy is nie 'n Hollywood engel, wat vry pas het om te doen wat hy wil nie, soos wat mense oor engele dink nie. Engele wat jou beskerm, en ek weet nie wat alles nie. Engele het nie 'n vry pas nie, hulle werk vir die Here. Dit is nie in ons diens nie, sê Hebreërs. So die Michael, die hoofengel, kan niks doen nie, en sy God sê vat hom. Maar dit geef jou 'n perspektief, Jesus veg nie teen hom weer nie. Stuur Michael. Later gaan ons sien in Openbaring 20, sommer gewone engel. Later is nie eens meer Michael, hy stuur sommer een van sy engele. Sê, sluit gou daai perd toe, die mens noem hom die duivel, sluit hom gou oop en sluit hom gou toe, dan hanteer sommer die gewone engel om. So die Satan word ek weet nie, ek kan nie sê manhandle nie, hy word geduivelhandle deur die engele. So hulle is nie so, hy is nie hierdie konkurrent, hierdie gelyke. Jesus het dit mos uitgesorteer, jy onthou mos Matteus 4. Toe die Satan vra, ag asseblief, aanbid my, sê Jesus, nee wat, is nie moeite werd nie, kan nie. You don't qualify. So, goed, nou word hy uitgegooi, hulle is verslaan, daar is geen spoor in die hemel vers 8 gevind nie, want die draak, die duivel, die Satan, wat die wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Uitgegooi. En dan is daar nog 'n lied, en hierdie lied is nogal 'n belangrike lied, wat die hemelse kerk sing. En as jy dit nie sing nie, gaan jy altyd die duivel verkeerd verstaan. Jy moet nou hierdie lied leer. Want ek wil het weer sê, hierdie onnatuurlike vrees wat baie mense vir die duivel het. Hierdie magte wat Christen aan hom toeken, wat hy nie het nie. Jy moet altyd vra, wat sê die Nuwe Testament oor hom? Ek het al vertel, maar nou, wat dag het 'n ou met my gepraat, en hy sê vir my, die duivel, demone, ons moet oppas, hulle leer die hele tyd. Ek sê, waar leer jy dit? Sê, hulle is soos my gewese bull terrier, hulle kan niks leer. Alles destructief. Jy kan net leer as jy kreatief is. Een van die kenmerke van kreatiwiteit is om te leer. Die Satan is destructief, hy kan niks skep nie, hy kan net vernietig. So hy kan nie leer nie. Maar mense glo dit, as 'n ou dit vir jou sê, en hy het dit ervaar, en hy het daai demone gesien, dan sê die mense, ag, sit die Bybel een kant, kom ons glo sommer daai ou, dis die nuwe Bybel. Maar as jy met God se woord besig is, jy vat God se woord ernstig, dan sê God se woord vir jou, Satan het sy baie van sy wapens verloor. Hy is nie meer wat hy was nie. O nee, hy is 'n brullende leeu, 1 Petrus 5.
baie gevaarlik. Hy maak gelowiges dood. Openbaring 11, Openbaring 13. Maar teenoor Christus is hy niks. En is nie waar wat die ouens altyd leer, wat een ouds vir my gesê, in die weermacht lig leer om jou vijand ken. Ek sê, ja maar in die Here se weermag moet die eerste jou bevelvoeder ken, want het lyk vir my, jy ken jou vijand, maar nie jou bevelvoeder. So kom ek help jou, dat jy die bevelvoeder ken, wat het hy met jou vijand gedoen, dan weet jy wie is jou vijand, en hoe jy moet hanteer. So jy moet oppas om kategorieë te gebruik, wat die Nieuwe Testament nie gebruik nie. So, in die Ou Testament het Satan in die hemel ingegaan, wat sing die Nieuwe Testamentiese kerk? Vers 10, toe het hulle hard geroep, so ons is nou weer by die feestmaal, aan hom wat op die troon sit en aan die lam, nou hoor ons nog 'n liedjie, nou het God die redding gebring, nou is sy mag en sy koningskap hier, en die gesag van sy gesalfde, die aanklaer van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi, hy wat hulle dag en nacht voor God aangekla het, hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam, en die boodskap waarvan hulle getuig het, ensovoorts. So kan die Satan nog in die hemel ingaan? Kan hy nog Christene aankla? Kan hy die Ou Testamentiese toertjie maak? Wat sê God se woord? Ek vra nie wat sê oom wie ook al wat 'n duiwelkenner is nie. Wat sê die Nuwe Testament? Kan nie. Satan kan jou nie meer aankla nie. Want hy is uitgegooi, maar dis wat hy in die Ou Testament doen. Hy hardloop en hy gaan dra nuus. Wat sê Paulus? Stem Paulus saam? Ja. Romeine 8 vers 3:34. Wie kan ons aankla? Herinner jou naai vraag? Wie kan ons veroordeel? Christus het vir ons gesterf, hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. So die saad, die hemel is 'n duivelvrye zone. Kan nie daar in hardloop nie. Kan nie gaan klik nie. Hy het sy wapens verloor. En as ons tyd gehad het vanoggend toe ek Kolossense gelees het, Kolossense 2 vers 15, sê Paulus letterlik, God het oor die Satan getriomfeer, hy het hom kaal uitgetrek. Nou weet jy, dis nie 'n goeie ding, maar dit het die antieke mense gedoen, as jy jou vijand verslaan het, dan trek jy hom kaal uit. En wys jy vir jongens, sien jy lyk hierdie perd. So God het die Satan op parade, by sy kruis van sy kind, hy sê, hier is die ou wat met my kind kom sukkel. Hy is niks, ek het hom gestroop, om kaal uitgetrek, het sy mag gevat. So, Nuwe Testament sê, ek kan nie aankla nie, Christus sê, jy is nou 'n tempel van die Heilige Gees, so die Gees bly in jou. Jesus sê nie, Jesus self sê, Matteus 11, Lukas 12, was dit andersom. Daar vertel hy die storie van die demoon, wat in iemand bly, daar gaan hy uit, dan bring hy 7 ander pere saam met hom, dan maak hulle massiewe demoniese plakkerskamp. Maar Jesus sê, as hy die huis vat, vat hy die huis alleen. Hy sê, ek is sterker as die sterk man. So as jy dit glo, dis die skrif, dis wat Jesus sê, as ek die huis vat, vat ek alles. Ons deel nie die vloer, bose kry die eerste vloer, en ek vat die grondvloer, dan veg ons maar so op en af, wie kry wat nie. Maar ek glo waarachtig, ek het hoeveel Christen al te doen gehad, wat glo is, Christen kan demone hê. Sê ek, wys my in die Nuwe Testament, maar jy glo stories, ja, ouens ervarings, maar jy moet ervarings toets aan die Bybel, so die duivel is besig met 'n bedrieglike, onthou jy, hy doen kil jou hier, kil jou daar. Jy het net 'n ouwe wat getuig by een of haar plek, jy weet, as jy net kan sê, was 'n Satan aanbidder, leef my dan skrik Christen. Daar is nie so iets in die Nuwe Testament, maar Christen glo daar so iets. Nee, daar is daarom alkoholiste, ek het nou een dag vir ou gesê, wat is Satan aanbidder, ek sê, ek weet die Bybel ken alkoholiste, en hoereerder Satan aanbidder, jy is een common garden, waar hy het die sondaar, blaas jy hulle wieliekie af, maar het een Christen oor, hou as een Satan aanbidder, wel in een sekere sin is allemaal Satan aanbidders, totdat jy tot geloof kom, in een sekere sin, is jy in sy strafkamp, en is hy jou baas, sê Paulus, so jy was in elk geval ook maar onder sy juk, jy het maar sy merk gevat, gaan ons sien, so jy was in elk geval. Maar toe het Christus gekom en hy steer my baie daarin en hy skrop gou die Satan se merk af en skryf sy naam op jou en sê, jy is nou myne. O, die Satan gaan jou dalk doodmaak en jou seermaak en hy is gevaarlik en hy gaan jou versoek. Maar weet jy wat, ek is by jou. Ek is by jou. En geen versoeking kan jou tref wat ek nie vir jou meer kan help nie. En my krag is by jou. En al maak jou dood, jy is myne. So, hierdie help my ook om die duivel beter te verstaan. Ons het jare terug, ek was so jong prof daar by Tikkies, toe skryf ons 'n boek, Satan ontbloot, ons wou dit so noem, na die lig van Kolossense 2, die Satan is ontbloot, jy moet bykie lach vir hom. Sê oom vir my, ja, maar die Satan is baie sterker as wat ek dink.
Sê ek, oom, ek glo jou as, want ek dink nie so ver oor hom nie. So hy kan al sterker wees as wat ek dink, maar hy is waaragtig nie groter as wat ek dink. Goed, Satan, dan hoor ons, maar nou sê hy op die aarde, so hy is uit die hemel uit gegooi. Herinner jy jou gauw weer ons beeld van openbaring? Tussen die eerste koms en die tweede koms, tussen die hemel en die aarde. Raai waar Satan nou vastgekeer. Tussen die eerste koms en die tweede koms, tussen die hemel en die aarde. Hy is onder huisarrest, mens noem het huisarrest. Hy kan nie meer in die hemel ingaan nie. Hy kan die ander kant die wederkomst kom nie, so wat beteken het? Satan het net hierdie stukkie tyd, en hy besef dit, nou moet hy sien wat doen hy. Daarom sê die hemelse kerk stuur gou vir ons 'n boodskap, vers 12, hulle sing as julle ouens, julle op aarde. Daarom hemel en die wat daarin bly verheug julle, maar vir julle land en see, wag daar jy lende, omdat die duivel na julle toe gekom het. So, moet nie dink, die duivel is niks nie. C.S. Lewis sê, mens kan na twee foute toe maak met die duivel, om te oorskat en heeltemal te onderskat. So nou is die ander kant, hy weet, hy het min tyd. En toe die draak sien, dat hy op die aarde gegooi is, dan word hy wakker uit die intensiewe eenheid. Michal het hom vir hom gepos. Het hy die vrou agtervolg. Waar is die vrou? In die woestyn. Maar in die vrou is twee groot arendsvlerke gegee, sodat sy na haar plek toe kon vlug. Daar word sy vir die vastgestelde tyd, dan word het ook in die Grieks in sy ritmes, tye, tyd en halve tyd, wat jou herinner aan 3,5 jaar, tye, tyd en halve tyd, 2 jaar, jaar, word sy vir die vaste tyd versorg. Nou kry jy Johannese humor. Hier is briljant. Die slange toe is stroom water, soos rivier, uit sy bek agter die vrou aangespoeg. Soos ek altyd sê, om hierdie humor te verstaan, wat is een ding wat jy nooit in die woestyn doen? Jy probeer nie iemand met water doodgooi nie. Dit is nie baie slim ding. Kyk, jy sê nie vir jou, ek verdrink vir jou nog in die woestyn, jy gooi hulle met sand dood of iets. Maar jy gooi vir hulle nie met water in die woestyn. Dit is nie slim nie, en dit sê vir jou, dit is die duivel. Hierdie is Johannese ironie. Hy sê, ouens, kry die humor. Hoe dwaas is die Satan? Hoe dom is die duivel? Hoe wys is die Here, hy besit selfs sy kerk, selfs in die woestyn, waar dit bitter is, probeer die duivel, sy domste ding ooit, om haar met water. En wat doen die aarde? As daar water kom in die woestyn, dankie, ons sal dit vat, alles weg. So die Here maak net die aarde oop. Ons weet het mos, dis wat die aarde doen met water in die woestyn. So die aarde het die vrou te hulp gekom, vers 16, en sluk die water in, wat die draak uitgespoeg het, en toe sy woedend, vers 17. So een ding wat jy van die duivel moet weet, hy is in 'n slegte by. Hy is altyd in 'n slegte by, want hy verloor elke ronde. Hy verloor teen die kind, hy verloor teen die vrou, hy verloor teen die aarde, en nou sal hy moord pleeg, want sy woede het geen einde nie. Dis wat die duivel doen. Hy gaan vir jou, maar die Here versorg jou. Die Here is by jou. Hy kom oorlog maak teen die nakomelinge van die vrou. En toe het hy op die seestrand gaan staan, en hier sê ons vir mekaar, to be continued. Want hier is meer een spanningsmoment. Nou gedoorie waar, wat maak die duivel op die strand? As hy maak uit, wat doen hy? Is dit paasnaweek vakantie? Wat doen die duivel op die strand? Mens loop hier op die strand, hy is woedend. So, en daarvoor moet die hoofstuk 13 lees. Die duivel gaan staan op die strand. Soos hoofstuk 6 een spanningsmoment het. Soos hoofstuk 8 en 9 een spanningsmoment het, na hoofstuk 10 en 11 toe. Staan hy op die seestrand. Soos die 8 vers 1 tot 5, 1/2 uur stilte, Johannes bou hierdie elemente in om jou verder in die verhaal die openbaring in te vat. Maar wat ons nou geleer het vanavond, geliefdes, ons is die twee getuies, die krag van Moses en Elia, gaan vir ons swaar wees, maar kyk, ons gaan opstaan na die dood, en ons hoor alweer die lied van die hemelse kerk, Christus wen. En ons het nou gesien, wie is die Satan, die prentjie word duideliker, Johannes wil vir ons meer detail gee, hy wil vir ons vertel, Satan is 'n realiteit, 'n persoonlike realiteit, en hy is eintlik die rede vir al die gemors op die aarde, ja, hy is gevaarlik, maar kry eers jou goddelike perspektief op hom, hoor eers wat het jou aanvoerder met hom gedoen, voordat jy nou skrik vir die duivel, nou weet jy moet lig loop vir hom, maar hy stuur sy engele, hy word uitgegooi, hy kan nie meer in die ewige plek waar jy gaan wees, enige funksie hê nie, Christus is daar, en hier op aarde,
gaan hy op jou hake wees. Maar wees altyd op die uitkyk. Moenie praat die hele tyd oor sataniese aanslae nie. Moet nou nie 'n aanslag teologie ontwikkel nie. Ontwikkel 'n aarde wat oop gaan teologie. Want ek hoor dikwels mense sê vir my hulle is onder aanslag en dan dink ek, "Jo nee man, moet nou nie die hele tyd dan nou fokus jy weer op wat dit doen." Ek weet nie, die Nuwe Testament sê jy moenie lewe die hele tyd jy is onder aanslag of jy is onder aanval nie. Nee man. Jy is onder versorging, jy is in die hande van die lam. Dink aan Esther. Bad does not deserve more attention than good. Fokus jou oë op die Here. Sien Christus, hy is by jou. En as nou haar aanslag is, nou whatever, dan moet hy nou maar weer oor het kom op die duivel. Maak maar wat Martin Luther doen. Daarmee sluit ek af. Jy onthou, ek het dit vertel. Dink as Luther toe eendag wakker word, die duivel sien langs sy bed. Toe hem so op en af gekyk en toe draai om te slaap. Toe net so voor hy in die slaap raak, sê hy, weet ek slaap in die nacht so dat ek die dag vir die Here kan leef. Kijk, dis al my come down vir die duivel. Wah, hier staan Lucifer homself en Luther sê, taflak. Ek slaap vir die Here. So, kry jou krag by die Here. Hy wat die mag het, Efesiërs 6, trek sy wapenrusting aan, sodat hy staande kan bly in die dag van onheil. Ons gaan so oor 'n paar weke verder, ek weet Rudolf Botha sal een aand in een van die hoofstukke lees saam met my, of sal hy lees, en dan sal ek die volgende week weer verder gaan, maar tot nou toe het ons al een redelijk enkie gevorder, en ek hoop openbaring is een openbaring. As dit nie is nie, is my skuld. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat openbaring vertel dat u wen en gewen het, en dankie dat u sommer net die engele stuur om Satan uit te sorteer. Here, maar hy is een brullende leeuw en hy is op ons hakke. Beskerm ons, dra ons veilig. Here, wees u die goeie herder wat saam met ons loop. Versorg ons as ons dalk in die woestyn moet voel. Laat die aarde weer oop gaan hier rondom ons, wanneer die stroom sataniese water op ons afkom. Laat ons lewende water drink, u water. Lei ons in die volle waarheid. Maak die kerk sterk, soos Moses en Elia. Here, en al moet ons vir u lei, dan weet ons, Here, ook daar die beker kan ons in u naam drink. Wees met ons elkeen, Here, maak ons gelowiges wat vashou aan u, wat kragtig lewe, wat met hoop lewe, wat in hierdie donker wêreld helder brand vir Christus. Hoor ons, Here, in die naam van Jesus. Amen. Vrede.